Kom ons lees Psalm 126 saam. Toe die Here Israel uit die kloue van 'n vreemde volk gered het, was sy kinders baie bly. Vir ons was dit soos 'n droom wat waar geword het. Ons het almekaar gelag en gepraat, so bly was ons. Almal, selfs die wat die Here nie gedien het nie, het dit raak gesien en gesê, die Here het wonderlike dinge vir sy kinders gedoen. Ja, die Here het wonderlike dinge vir ons gedoen en ons was baie bly. Nou is ons weer in die nood. Here, keer asseblief ons situasie heeltemal om. U kan nou 'n droë woestyn in 'n pragtige blommeland verander. Vat so ons probleme heeltemal weg. Die Here kan hartseer in blydskap verander. Trane van pyn kan hy in gelag van blydskap verander. Al werk 'n boer hard, is hy bly as hy 'n groot oes insamel. So verander swaar kry in blydskap. Hou jy van trane trekkers? Films wat jou hart seer maak en jou selfs laat huil. Mense is gevra hoekom hierdie genre so gewild is. En hulle sê, ek hou daarvan om beweeg te word. Om te voel. En wanneer ek voel, dan voel ek saam met baie ander mense. Dis 'n ervaring van solidariteit. Ek weet daar's ander mense wat net soos ek is en oor dieselfde goed huil en swaar kry as wat ek. Maar dan is daar ook daai wat sê dat wanneer ek huil oor die hondjie wat doodgegaan het in die film, huil ek weer oor my hondjie wat doodgegaan het. Dit maak, ek maak 'n koneksie met my eie hartseer in my. En as ek klaar gehuil het, dan voel ek net baie beter. So waar gaan jy heen as jy verlies ly? Ons het groot verliese gely. Aan normaliteit, aan viering, aan koneksie, aan menselewens, aan geld. Ons kan aangaan. En daar selfs die van ons wat net weet, ek mis iets en ek kan nie my hand daarop lê nie. En ek is nog nie seker wat dit is wat ek aan 'n verlies gely het nie. Waarheen gaan jy? Wat doen jy met verlies? Die Indiane van die Amerikas het 'n uitdrukking maltyd, crazy time. Hulle sê as die mat onder jou uitgetrek word, beland jy op 'n spasie, op 'n plek. Tussen waar jy was en wat jy gehad het en waarheen jy op pad is. En daai plek noem hulle crazy time. Want jy het dit wat jou lewe gegee het, dit wat jy liefgehad het, dit wat vir jou sin gegee het in die lewe, is nou weg. En wanneer jy voel, ek is ontneem, dis onregverdig, dan sit jy ook met woede. En as jy begin te wonder, ek weet nie hoe dit gaan wees nie, ek weet nie of ek ooit weer my lewe gaan terugkry nie, dan sal ook 'n mengsel van vrees. En hierdie mengsel van emosies, van hartseer en van woede en van vrees is smart waarmee jy sit. En is op daai plek en daai tyd wat jy moet wonder, wat doen ek daarmee? Ek kon nie help om te dink toe ek aan my eie geskiedenis in storie dink van hoe ek omgegaan het met hartseer, dat my eerste ervaring wat ek kan onthou, en ek kan toe kan teruggaan, was 'n familiebyeenkoms. Wat daar 'n vrou gekom het in die familie wat swart klere gedra het. Sy het eenkant gesit. Kort het iemand na haar toe gegaan, ietsie vir haar gevat, 'n rukkie by haar gesit, dan sy gehuil, hulle het saam gehuil baie keer. En ek het na my oupa toe gegaan en vir hom gevra, oupa, wat is fout daar? Wat is fout met daai tannie? En hy het vir my gesê, sy huil, sy het haar man verloor. En sy is in rou. En sy gaan nog vir 'n lang tyd swart klere dra, totdat sy oor haar man se dood kan kom. Ek dink ek was 6 jaar oud en dit het by my gebly en dit was my so vreemd en ek het gewonder daaroor. En as ek terugdink aan dink ek, dis dalk 'n manier waarop die Here my voorberei het vir my eerste groot verlies, my ouma grootjie wat kort daarna dood is. Maar sien dit nie meer baie vandag
dat daar toestemming gegee word en dat daar so gedink word oor die lewe dat dit 'n groot ding is om mee te deel. As daar iets van jou ontneem word, jy moet heroriënteer. Jy moet weer die betekenis van jou lewe herontdek of jy moet dit kry. Jy moet weer die pad terugkry na jouself toe wat jy verloor het. En die pad terugkry na ander mense en die lewe toe. En elkeen van ons is so uniek wat dit aanbetref dat dit soos ons vingerafdrukke is. Maar tog is daar goed wat ons in gemeen het nie. Psalm waarna ons kyk, nooi ons uit. Dis 'n heroriëntasie psalm wat gaan oor hartseer en hoe om te werk met hartseer. Daar's drie groot uitnodigings. Die eerste een is, aanvaar jou hartseer. Hy skryf, hy sê, die Here het wonderlike dinge vir ons gedoen en ons was baie bly. Nou is ons weer in die nood. Let op hierdie skielike verandering. Alles het vir ons uitgewerk. Ons was in ballingskap. Dis 'n vreeslike ervaring. Jy verloor alles wat jy het. Families word opgebreek. Maar ek het dit weer teruggekry. En ons is weer terug by ons plek wat ons ken. En ons familiebande en vriende. Ons kom weer by mekaar. Maar nou, ons weet nie wat het gebeur nie. Niks, daar is nie noodwendig sonde gedoen of wat het hulle verkeerd gedoen nie. Het is net, nou is ons weer op 'n plek waar ons groot hulp en nood nodig het. Dit is die aard van die lewe. En dis wat aanvaar moet word. Daar gaan verliese wees en dit gaan gepaard gaan met groot hartseer. Hartseer is deel van die ervaring van mens wees. Ek hou van die Sanskrit woord tatata. The suchness of life. En ek dink sien van die eerste woorde wat ons leer is 'n klein kindjie. Sê tata. Ta-ta-ta-ta-ta, nee, sê tot ziens. Want die aard van die lewe is dat alles verby gaan. Alles verander gedurig. Al kyk jy na 'n boom wat 700 jaar oud is. Hy is besig om te verander. Die lewe is kortstondig. Jesus sê, dis soos 'n miswolk. Jakobus sy boetie sê, kyk die gras, let op die gras. Dis net 'n seisoen, dan is die gras weg. Johannes, die geliefde disipel van Jesus, die een wat seker die naaste aan Jesus geleef het, sê, alles in hierdie wêreld gaan verbygaan. Dis groot. En dis 'n waarheid van die lewe. En dit is iets wat jy nie net moet weet nie. Dis iets wat jy moet aanvaar. Dis iets wat jy moet agterkom. Jou hartseer, die pyn, die ballingskap waarin jy is, sal ook verbygaan. Maar weet dit ook, die oomblik as in Jerusalem aankom, dan sal dit ook verbygaan. Ek dink dis Newton wat die storie vertel van sy vrou wat in die kamer inkom terwyl hy koerant lees en hy vra vir haar. Sy vra vir hom, sy sê vir hom, daar's 'n spinnekop op jou nek. Hy sê, ja, en hy hou aan lees. En sy sê vir hom, hoor hierso, luister jy, hoor jy wat ek vir jou sê, wat het ek vir jou gesê? En 'n man sit natuurlik daardie ongeluk, dis 'n gawe wat ons het. Jy weet, jy kan daai laaste paar woorde onthou. En hy sê vir haar, jy het vir my gesê, daar's 'n spinnekop op my nek. Hy sê, wat? Daar's 'n spinnekop op my nek en hy spring op. Ek weet, dis die verskil tussen, ja, ek hoor dit, ek weet dit, tussen, ek besef dit, ek aanvaar dit. Dit is so belangrik om daai skuif te maak en te weet, maar dit is hoe die lewe is. Want as jy dit nie gedoen het nie, dan vra jy natuurlik die eerste ding, maar wat's fout? Wat het ek verkeerd gedoen? Ons het 'n ander geneigtheid. Wat het ander mense verkeerd gedoen? Dit moet iemand se skuld wees dat ek het nou verloor het. So ons word eintlik uitgenooi om liggies vas te hou aan dit wat sleg is, maar ook ligter vas te hou aan dit wat goed is. En ons droom te laat gaan. Ek moes van my drome laat gaan. Ek het besef, ek sit met hierdie droom dat wanneer ek kan aftree, dan gaan ek Jerusalem toe en dan gaan dit alles wonderlik wees.
Dit werk nie so nie, is nie die aard van die lewe nie. Laat dit gaan. Hou liggies vas daaraan. Besef dit. Die tweede groot ding is, voel jou hartseer. Luister hier wat sê die psalms. Die Here kan hartseer in blydskap verander. Trane van pyn. Hartseer, trane van pyn. Jesus het gesê, salig is julle. Julle gaan gelukkig word as julle ween. Want dan sal julle lag. Nou hier is die pad van hartseer. Dit kom oor jou. Dis 'n gevoel, dis 'n emosie. En jy het nie beheer wanneer dit kom, hoe dit kom, tot watter mate. Jy het nie beheer nie. Dis in hierdie opsig is dit baie soos die liefde. Dit vat jou onverwags. Maar dan, die tweede groot ding is 'n groot. Dit is waar die besluit in kom. Gaan ek dit toelaat deur te dink daaroor en dit te voel? Of gaan ek my afsny? Gaan ek dit weerstaan? Is 'n geweldige belangrike oomblik daai. En ons kultuur en dikwels ons teologie sê vir ons dat ons op daai oomblik dit moet weerstaan en laat gaan. Ek het groot geword met die idee wees altyd bly in die Here. En as so iets kom jou pad langs, weerstaan dit, wees positief, bely positiewe teksverse. My kultuur was dieselfde. Die kultuur het gesê cowboys don't cry. Hey, wat fout met jou? Kom so gou as moontlik oor dit. Maar ek dink aan my geskiedenis van hartseer, onthou ek my eerste begrafnis. Ek en my boetie het ons kat begrawe wat ons lief gehad het. En ek onthou, ons het begin sing by die graf, as hy weer kom, kom haal hy sy parels. En toe ek kyk, toe snik my boetie. En wat doen ek? 'N traan loop oor my wang. En as ek terugdink, weet ek nie of ek gehuil het oor die kat en of ek gehuil het omdat hy huil nie. Of dit was dalk 'n mengsel. Maar oombliklik het ek my afgesny daarvan en ek het my boetie probeer het en vir hom sê, toe maar, dit gaan nou baie beter wees. Kom, ons gaan aan en ons gaan aan met ons lewe, ons gaan speel. Wanneer jy dit weer staan, daar's 'n gesegde in terapeutiese kringe, everything that you resist will persist. Jy dam op. Jy steek dit weg, jy bære dit. Daar word nie gedeel met daai hartseer nie. Maar as jy dit toelaat en daaroor dink en voel, huil daaroor. Nou hier is baie belangrik. Jou hartseer gaan sit ergens in jou lyf. Almal van ons, want onthou, hartseer is 'n fisiologiese proses. Dis iets wat in jou brein gebeur en dan word goed in jou brein afgeskei. En ons is so gemaak dat vir hierdie emosie, vir hierdie ervaring, is die manier waarop ons dit laat gaan en deur ons lyf laat gaan, deur trane. Dis die pad. En dikwels moet daai paadjie oopgemaak word. Ek het gewonder as ek terugdink of my boetie nie al daai paadjie gevind het en daai dag my gehelp het toe hy huil om die paadjie in my oop te maak sodat ek kan begin huil nie. Weet nie, Ou Testament was daar roubeklaars, soos mense wat genooi was na begrafnisse, wat geweet het om te huil. En daai gebruik is vandag nog in Suid-Afrika onder sekere kultuurgroepe wat mense gehuil word en selfs betaal word om te huil op begrafnisse, om ander mense te help, om in kontak te kom, toestemming te gee en dit deur jou te laat gaan. En dan moet daai storie vertel word van jou pyn. Een van die grootste navorsers in die veld van verlies en smart sê dat dit heeltemal uniek is, dat ons nie verlede gedink het ons gaan deur fases. Hy sê vandag toon alle navorsing daarop dat dit nie so is nie, dat ons elke een uniek omgaan met ons smart. Maar hy sê daar's een ding wat almal in gemeen het. En dit is dat ons 'n getuie soek vir ons smart en vir ons pyn. Ek moet dit vertel. Iemand moet luister. Iemand moet dit sien en weet daarvan. Op daardie manier
gaan die hartseer deur ons en gaan dit uit. Maar dis nie een keer nie, dit kom terug. Maar wanneer die periodes langer uit mekaar uit raak, wat het jou onverwags besoek, en die intensiteit afneem, is dit 'n baie goeie teken, dat jy besig is om te verwerk. Neurologies gesproke, word daar gewys op die verskil tussen die limbiese reaksie en die kognitiewe regulasie. Nou wat dit beteken is dat ons brein 'n paar dele het, nê. In die limbiese deel word staan ook bekend as die mammeliaan. Dis die gedeelte wat mammals ook het, die soogdiere. Hulle kan ook voel. Maar wanneer ons voel, is dit daai deel van die brein, maar ons moet werk maak daarvan. Dit moet kognitief gereguleer word. Met ander woorde, dit moet geneem word na die voorste deel van ons brein. Dit word die neocortex of ook die paleomammeliaan. Dis die deel wat die diere nie het nie, geneem word. Maar dis daai deel wat ook dit kan onderdruk en dit ontken of dit vermy. Dis hoekom die woord regulasie gebruik word. En jy kan dit nie regtig beheer nie. Selfbeheersing beteken nie jy beheer jou emosies nie. Dit beteken meer jy beheer jou energie en hoe jy jou energie spandeer. Maar die regulasie is juist hierdie proses om dit toe te laat. Dan werk jy. In hierdie Psalm in die laaste vers vergelyk hy dit met 'n landbouer, 'n boer en hy sê dit kan harde werk wees. Saamwerk. Kyk, baie van ons dink en vra, Here, verlos my, vat dit weg van my af. Die Here sê, ek wil. Hy sê, kom werk saam met my. Ek het jou gemaak om te treur. As jy treur, dan maak jy jou lewe oop vir my. Dan sal ek inkom en ek sal jou help en dit verander. As jy dit nie doen nie, die grootsielkundige Jung het gesê, neurosis is always a substitute for legitimate suffering. Wat beteken, omdat ons nie ons pyn wil vat nie, omdat ons enige iets doen om nie hartseer te wil word nie, maak dit ons siek. Ek het 'n storieetjie gesien. Op National Geographic van 'n chimpanseetjie wat saam met sy ma is en sy ma glad nie kan los nie, en toe gaan sy ma dood. En toe kom die ander na haar toe en probeer haar kyk of sy dood is en hulle wil aanbeweeg en hulle sien sy is dood en hulle besluit om aan te beweeg. Daar kom selfs 'n ma wat 'n babietjie het en sy probeer die babietjie vat. Dis asof sy sê, ek sê jou aanneem, ek sê vir jou sorg, ek sê vir jou melk gee. Maar die babietjie wou nie en die klein chimpanseetjie het by sy ma gebly en hy het dood gegaan daar. Ek het dadelik afgesit en gesê, ek wil iets anders ter kyk. Maar toe ek daaroor dink, toe dink ek, wat 'n wonderlike gawe het ons nie. Om te kan reguleer, om te kan dink daaroor, om te kan besin, om te kan reflekteer en te besluit wat ons doen. Nou om dit reg te kry, moet jy kan vertrou. Jy moet kan vertrou dat ek sal nie doodgaan as ek soontoe gaan nie. Ek sal nie my kop verloor nie. Ek vertrou. En dis wat hierdie Psalm se groot ondertoon is. En hy gebruik 'n beeld daar, nê, van die woestyn wat 'n blommeland word. Is amper soos Namakoland, na die reën sal jy die blomme sien. Die Hebreëse woord is baka wat jy ook in Psalm 84 vers 7 kry wat 'n fisiese plek was. Die vallei van trane. En hy sê ek sal dit verander na baraka toe. Die vallei van blydskap. Dit is die pad van Jesus. Hy ly groot verlies. Verlies aan vryheid. Verlies aan reputasie. Hy's in groot angs, in stres. Hy deel dit met sy disippels. Hy sê, ek is tot die dood toe benoud. Hulle is daar saam met hom. Hy sterf. Hy gee en hy verloor uiteindelik sy lewe. Maar hy word opgewek. Die Vader gee vir hom 'n nuwe lewe. En dis beter. Die woestyn van trane het verander in 'n blommeland. Derde ding verbaliseer dit. Ja, die psalmes sê hy loop altyd deur en ween en dra die saadkoring, die trane saad. Jy moet woorde gee vir jou pyn. Dis wat hy doen as hy 'n psalm skryf. En hy deel hierdie psalm nie net met die Here nie, maar hy deel dit ook met ander mense.
Weet, dit vra twee groot goed van ons. Tyd. Wat vandag gebeur en wat ek agtergekom het met myself, ek het nie tyd gehad om stil te staan met my verliese nie. Ek moet net aanbeweeg. Jung sê, Harry is not of the devil, Harry is the devil. Ons moet tyd gee, ons moet luister na ons siele, dat ons siel kan opvang, maar dat ons siel kan werk met die groot goed van die lewe binne in ons. Maak dit 'n veilige plek nodig. Dat ons so op so min plekke kry. Is dit nie 'n wonderlike plek waar die kerk sal kan wees nie, maar dikwels is die kerk die mees onveiligste plek. Ons laat iemand voel, daar's fout met jou. Hoe vinnig patologiseer ons nie iemand wat nie vinnig genoeg deur die rou en die smart kan kom nie. Hoe ongemaklik raak ons nie as iemand begin te huil nie. Ek was by 'n begrafnis gewees wat toe die ma huil oor die pa en sy staan en sy hou nie kus vas toe kom 'n kind wat 'n dokter is en hy spuit haar net daarin om haar te kalmeer voor al die mense. Weet hoe ongemaklik ons sê vinnig. Ag, hy is op 'n beter plek. Moenie worry nie, alles sal uitwerk. 'n Plek om net gehou te word, 'n veilige plek waar daar nie vir my gesê word as fout met jou nie. Maar waar ek kan my storie vertel. 'N Groot uitnodiging om ons storie vir hom te vertel. Want dit is wat die Psalm ook is, uiteindelik dis woorde aan God. Ek was op 'n gebedsreis gewees vir so 9 maande waar ek elke dag so 'n uur gebid het en dan het ek een keer 'n week met 'n gebedsgids ontmoet. Waaraan ek my ervaring gedeel het. En die gids het my elke keer gevra, hoe gaan dit met jou lewe? En dan vertel ek hom en dan sê hy vir my, het jy dit met die Here gedeel? En ek gesê, ja. En dan sê hy, hoe het jy dit met hom gedeel? En hy hou aan om hierdie vraag. En eendag, toe drop die pen nie, toe besef ek, maar ek deel dit nie met die Here nie. Nie soos wat ek het deel met 'n vriend nie, ek sê vir die Here, Here, ek het pyn en doen dit en maak so asseblief. En dan voel ek het ek met hom gedeel. Nee, wanneer jy, soos jou kind, wat met jou sy hart oopmaak, jou hart vir die Here oopmaak, om presies te vertel wat gebeur het, gee jy toegang vir die Here tot jou pyn, tot jou hart, hy kom bly daar. En net soos wat jy as 'n kind weggestap het by jou pa en jou ma, as hulle goed na jou kon luister, het jy getroos gevoel, en jy het gevoel, maar hulle verstaan, hulle is met my in hierdie ding. Presies dieselfde kan met jou gebeur. En dis daar, op daardie manier, wat jy kan agterkom, maar dit verander. Weet, die Psalms is ook een boek. En die Psalms sluit af, Psalm 145 tot 50, met lofpsalms. Ja, jou trane kan weer verander. Dit is Fyodor Dostoyevsky, die Russiese befaamde skrywer wat sê, it's the great mystery of human life that old grief passes gradually into quiet, tender joy. Weet nie waar jy vandag is nie. As jy op 'n plek is waar jy voel, ek is in disoriëntasie, ek sit met akute hartseer in my, dit oorweldig my, is amper asof ek nie kan beheer nie. My kop is deur mekaar. Daar's iemand wat jou sou kan help. Reik uit na iemand toe. By ons het ons beraders kontak net die Holness sentrum. Ons kyk so gou as moontlik dat jy by iemand kan kom. As jy op 'n plek is met gekompliseerde hartseer. Dis asof jy dit in jou hou en jy dra en jy loop met dit. Hoekom skryf jy nie 'n psalm nie? Alles net twee sinne. Dink, laat dit toe, deel dit met iemand. Op die oomblik is ons klein groepe in die gemeente, ons lewensgroepe op 'n reis saam, om elke week 'n psalm te skryf en hulle storie met mekaar te deel. En as jy belangstel daarin, kontak ons, ons kyk, so gou as moontlik, jy kan nog deel word daarvan. En as jy op 'n plek is waar jou hartseer geïntegreerd is. Dis gebeure in jou hart op 'n veilige plekkie. Jy kan terug gaan soontoe en jy het nuwe lewe ontdek. Is dit so belangrik dat jy daai storie met ander mense sal deel? Dit kan soveel hoop bring. Dit kan soveel
bemoediging bring om te kan weet daar kom blydskap na trane. Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, ons sê vir U baie dankie dat ons lewe met U kan doen. Ons verstaan nie dat die lewe so is en dat soveel goed ons pad langs kom nie. Maar ons dankie dat ons kan weet U is met ons. U is saam met ons. En in hierdie pyn wat U so goed ken, wat hierdie was, kan ons ervaar hoe die Gees ons vertroos, ons kan krag gee en ons kan na U kyk vir 'n opstanding in 'n nuwe lewe. Ons dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Mag die genade van ons Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Gees met ons almal wees. Amen.